Goeienaand almal, baie welkom by ons Woensdaagaandtoedenkings, die 5de Junie. En ja, heerlike nate na Kullera, Gekaap. Hoop dit gaan met almal baie baie goed. Ons het vanaand ons oordeenking en ons gaan er verder met ons reeks uit uit die Psalms uit. En volgende week dan is dit dan ook vir hierdie kwartaal ons laaste oordeenking en dan uh, gaan ons daarna weer na die vakansie weer weer verder gaan en Psalms klaarmaak. Ons is by Psalm 124. Ons doen hulle so ennodig elke een nie. Maar ons kyk vanaand na Samaris 24. Voordat ons die Here se woord lees, kom ons bid vir sy leiding. Vader Here, baie dankie dat ons u grootheid en u goedheid ook in die skepping kan raak sien. En hoe fyn u alles gemaak het. Hoe hoe die skepping getuig van u kunswerke en dat u daarby saam ons ook as as mense gemaak het. Net so fyn, ag Here, dat ons ook nie net aan mekaar gespoeg en geplak is nie, maar maar gewewe is as die kroon van alles wat u gemaak het. Dankie dat u ons nie in ons ons sondeverloreheid gelos het nie, maar u seun Christus gestuur het en dat hy sy kosbare lewe gegee het, sy bloed laat vloei het, dat ons met u mag praat, u kinders kan wees. Wil u dan ook vanaand deur hierdie psalms ons ons nader aan u trek. Here, ons meer leer van u dat ons lewe een groot haleluja mag wees. Ons vra dit, Here, in u wonderlike naam van Christus Jesus. Amen. Dis gerus saam my Psalm 124 is 'n kortere psalm, dis is, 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 is 'n pelgrimslied van Dawid. 'n Pelgrimslied beteken is liedere wat hulle gesing het as hulle getrek het gewoonlik na die tempel toe. Die pelgrims. As die Here ons nie gehelp het nie, dit moet Israel bely. As die Here ons nie gehelp het nie, toe mense ons aangeval het nie, dan het hulle ons lewendig verslind toe hulle woede teen ons ontflam het. Dan het die waters ons weggespoel en die vloed ons oorweldig. Dan die skeuwende waters ons oorweldig. Aan die Here kom die lof toe. Hy het nie toegelaat dat ons hulle prooi word nie. Ons is bevry soos 'n voël uit die wip van 'n voëlvanger. Die wip het gebreek en ons was vry. Ons hulp kom van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. Mooi woorde, nee, as die Psalm digter sê ag as die Here ons nie gehelp het nie. En ek dink dis dis iets wat ons om kan napraat as die Here nie by ons was nie. Wie van Wie van ons sou dan vandag hier gewees het nie as ons maar net dink deur die krisisse wat ons al in ons lewe ervaar het. Wie sou wie sou dit sonder die teenwoordigheid van die Here kan doen? Hoe moet dit wees om deur al die dinge te gaan sonder 'n anker te hê? So die psalmdigter Dawid kyk terug na 'n baie beslissende gebeurtenis in die geskiedenis van Israel. Nou is 'n bietjie meningsverskil oor presies wat dit was of dit nou oorlog was en of dit vervolging was en van Dawid se kant af wat ook al dit dit is nie nodig om te veel daaroor te spekuleer nie. Wat dit wat dit was was 'n tyd toe die omstandighede baie moeilik was. En dan gebruik hy drie beelde om om eintlik te beskryf hoe dit vir hom gevoel het. Hy sê hulle hulle verna was soos ongediurstes wat hulle wou verslind. En iets van 'n van 'n vrees aan jarentyd wat hy na vore roep. Hulle gaan verslind word as jy dink aan 'n en 'n bokkie wat deur die leeu gevang word, nê, so verslind word. Daai daai ervaring ervaar hy ook. Die tweede beeld wat hy gebruik is 'n is 'n stroom water na groot reëns wat afkom en net eenvoudig alles saam met hom sleur. En so lank terug net het ons sulke vloede gehad hier in die Kaap. Hoe dit nie eenvoudig bome en mure en alles saam saam met hom vat. Wie sal kan staande bly teen die mag van so 'n vloedwater? Ons dink maar ook aan ons eie land en die provinsies waar dit nou ervaar. Hierdie hierdie geweldige krag van water. Die derde beeld wat ek gebruik is 'n 'n beeld van 'n voeltjie wat gevang is in 'n wip en mense kan jouself dink hoe hierdie voeltjie miskien sy sy poot vasgegryp en nou probeer hy wegvlieg, maar hy kan nie. En dis daai daai wip maak dat jy on onmagtig voel, hè, magteloos voel. Jy probeer wegvlieg, maar jy kan nie. Net so vang en magteloos en en vasgevang. Dis dis wat hulle ervaar het vir die, vir Dawid en vir die volk. Geen uitkomkans nie, niks wat hulle self in die situasie kan doen nie. Wat sal wat sal gebeur? Wie gaan hulle red? Ek gaan so so ervaar ons dikwels ook in in ons lewe tye waar ons, ons voel daar's 'n doodlop straat en daar's net geen manier uit nie. Daar's net daar's net menslik gesproke nie 'n manier hoe ons hierdeur of hieruit gaan kom nie. Miskien ervaar jy dit of het jy dit ervaar toe jy nuus gekom het dat jy kanker gehad, kanker gekry het en nie nie weet wat gaan nou vorentoe nie. Nie of of die verskriklike tyding van iemand vir wie jy lief is wat in 'n ongeluk gesterf het. Of miskien daai ervaring voor 'n eksamen vraestel en as jy die vraestel kry dan dan besef jy jy gou maar jy onthou nie veel van wat jy wat jy geleer het nie. Of 'n 'n verhouding of 'n liefdesverhouding wat wat gebreek het. Of miskien die eerste keer as jy skool toe gaan, net daai groot onbekende Sy eintlik lessons kon dit te gaan nie maar maar nou moet ek wat nou? Of dalk as mense na winkelsentrum wegraak en jy kry nie jou paal of jou ma nie. Net daai gevoel van van verlorenheid. Miskien miskien dat jy is jy op 'n stadium in jou lewe wat wat jy voel die dood is eintlik maar naby en en om die deur. Of jy sit vasgevang in jou kamer. Jy weet nie watter kant toe nie. Ag daar is klop verskillende dinge wat ons kan opnoem. Net maar omstandighede wat net voel wat nou? Ons is vasgevang. Daar nie, in die in 'n stroom van ingehokteid en onvermoë en nietigheid. Ons ken dit. So nou kyk hierdie digter terug. En dan sê hy as dit nie vir hom van die Here was nie. So dis dis iets van 'n hulle is deur die situasie en dan kyk hulle terug en nou is dit so dat as ons terugkyk, is ons altyd makliker om terug te kyk as vorentoe te kyk. Ons het altyd 20-20 visie as mens terugkyk. En tog het dit vir hom so duidelik soos daglig dat as dit nie vir die Here was nie, as die Here nie daar was nie, niemand sou hulle kon help nie. En tog het die Here sy getrouheid hulle gehelp, dis asof daar 'n bo-natuurlike antwoord gekom het. Ja, dit is so. Terugkyk sien mens die die Werke van die Here voor om te kyk sien ons dit nie noodwendig altyd nie, maar die Here het, het die Here vir hulle oopgemaak. En nou as Nuwe Testamentiese gelowiges is, is daar 'n terugkyk op ons eie lewe Maar as ook 'n terugkyk na Christus toe, hoe Jesus Christus ingegryp het in die wêreld. Nat nou daarop op Golgotha as ons deur die Nuwe Testament lees dan dan kry ons hierdie refrein van die van die mens wat net droog maak en die mens wat homself in 'n doodloopstraat in verf. Maar daar in die kruis, verlate van almal, nadat die Here bloed gesweet het, die proses van van sy verhoor en die kruisiging het alles het oor hom oor hom gespoel, vasgespijker, verlate van God en anders as ons was hy nie bloot net 'n slagoffer van sy omstandighede nie. Hy was vrywillig in daai omstandighede. Hy kon van die kruis afkom as hy wou. Hy kon homself help. Hy kon 'n skare engele gesroep het, maar hy het nie. Hy het alles gedoen sodat ons kan terugkyk op sy sy lewe en sy sterwe wat hy gedoen het vir ons. Hy kan besef die grootte doetklopstaat van sondeverlorenheid. Daar het hy die Here ons gered. Ons hoef nie meer bang te wees, en magteloos en vasgevang te voel nie. Ons hulp is in die naam van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het en wat Christus ons verlossing in hom bewerk het. En hierdie hierdie terugkyk en sien van die uitkoms wat die Here gebring het, dit bring die skrywer, dit bring vir Dawid tot by lofprysing. Aan die Here kom die lof toe sê hy. Hy het nie toegelaat dat hulle prooi word nie. Ons is bevry en aan die Here kom die lof toe. Derso kom ek en jy ook altyd die lof van die Here kan besing. Dis hoekom ons ook saam as medegelowiges kan gryp aan die genade van ons Here. Kan ons ook weet in tye van nood is ons afhanklik. Kan ons vashou in die reddende genade van ons Here. Aan Hom kan nie kom die lof doen. Maar dan s'haar ook iets van 'n terugkyk maar ook 'n vorentoe kyk. Ons hulp is in die naam van die Here, sluit hy meer af. Hierdie werklike belijdenis, as die Here ons tot hier toe gebring het, dan sal hy ook in die toekoms met ons wees. Maklik om terug te kyk, moeilik om vorentoe te kyk, maar ons terugkyk is 'n versekering van die hulp en die bystand van die Here en dan kan ons met daai kennis ook vorentoe kyk. Ja, as, as Dawid terugkyk, as hy nadink oor die verlede, dan kom hy by hierdie belijdenis. Ons hulp is in die naam van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. Psalm 121 begin daarmee. Ons hulp is by hom in sy naam. Nie hulp in die sin van 'n soos 'n kleintjie wat op sy eie loop en so ou so nou en dan sy pa se hand nodig het om tog net die balans te bou nie. Nie 'n bietjie hulp met ons kom op ons eie reg en ons roep die Here soos 'n paar wiel in krisistye nader nie. Nie hulp in sy naam en afhanklikheid van hom saam met hom. En dit is ook waar die evangelie van Christus so kardinaal is. Dat ons in 'n en 'n lewende verhouding met 'n lewende God geplaas kan word in en deur Jesus Christus. Want wanneer ons in Jesus is, is ons in die Vader. Het ons deel in Hom. Nie net nou en dan, af en toe, bietjie bietjie hier en daar nie, maar 'n konstante lewe in die teenwoordigheid met die inwoning van die Heilige Gees. Ons is aan Hom vasgebind. Die Here is ons verbondsgod. Daai Here wat die, die skepper is van die hemel en aarde die almagtige die feit dat hy geskep het beteken dat hy kan help hy het totaal en al al die vermoë hy wil en hy kan as ons skepper ons behoort aan hom deur Christus is tog merkwaardig dat hierdie laaste sin geskryf is sonder 'n werkwoord né Hebreë staan daar net ons help in die naam van die Here die een wat is en wat was en sal wees 'n gewone feit dis wat dit is ons help In die naam van die Here. Maar nou is dit sekerlik ook 'n vraag wat ek en jou, ek en jy onsself moet afvra nadat is dit is dit ook ons sien is dit hoe ons dit sien nê, nee. is dit die is dit die beleidnis waarmee ons die toekoms teëmoet gaan. Om ook te kan sê eintlik elke dag om te kan weet nie net in die begin van die erediens nie, maar my hele lewe is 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 my hulp in die naam van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. Want dit bring ook iets van verantwoordelikheid mee. Omdat ek nou in hom is en hy in my is, daarom kan ek hom vertrou, kan ek lewe in gehoorsaamheid aan hom. Daarom kan ek staatmaak op sy hulp ook wanneer die swaar en die moeilike dae daar is. Kan ek leef van daai verhouding, nê verhouding beteken tog daar's daar's tog werk aan te doen, nê nee, daar's tog iets waarna ek kan groei. Daar's ook gebed en skriflesing en Bybelstudie en medegelowiges betrokke. Verhouding. Deur my verhouding deur Christus kom al die dank en die lof van die Here toe. Hy het my gebring tot hier waar ek vandag is. Ek kan vorentoe kyk en ek kan sê my hulp is die naam van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. Ja, as die Here ons nie gehelp het nie, as die Here ons nie gehelp het nie, daarom kom al die lof aan hom toe. Die een wat die hemel en die aarde geskaap het. Amen. Almagtige hemelse God en Vader, heerlik, en dat ons ook vanaand kan sê ons hulp is in die naam van die Here. U is die een wat nie net alles gemaak het nie, maar wat ons ook vrygemaak het. U is die een wat deur die Heilige Gees in ons woon en daarom kan ons kan ons lewe voor u aangesig, kan ons lewe met die wete dat ons elke oomblik 100% van u tenwoordigheid met ons het. Dat u aandag volkome op elkeen van ons is dat u nie 'n noodlyn is nie, dat u nie 'n spaarwiel is nie. Maar ons Here en ons God mag ons lewe een groot getuienis wees. Dat ons hulp is in die naam van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. Amen. Greet as ek hoop julle het 'n heerlike Woensdag aand en 'n pragtige week verder. Groet nes.